Okay, dan gaan ons vir die garlics op. Dink hy kan sommer so in die Okay, so ons het die ui net op die kole onder hom gegooi. Ja. So dis dit. Ons sien hulle wanneer hulle klaar is. Dan wys ons hoe ons die sous gemaak het. Ja. Lekker. Sien julle nou. So dan kon jy net 'n lekker generous amount of olive oil. Jy kan hom sommer goed gooi, want hy gaan ook help bietjie met die styf maak van die saus. Want ons gaan hom moet blend. Ja. Okay, so lekker, jy gaan ons tomaties in. Jy Suiker. jou suikertjies. Ja. Lekker. Net so 'n bietjie soetigheid. Ja, het nie te suur is nie. Jy kort jy bietjie jou asyn net vir bietjie maksimum volume. Ja. Swart Lekker, jy peper. kan hom maar peper. Peper hom maar. Oeh, 'n bietjie wyn ook daarin gooi. Dis kan hom eintlik wyn. Ek dink dit sal lekker wees met 'n bietjie wyn daarin. So lekker generous amount. Ag, wat is dit nou hier? Gooi sommer almal in. Alles Italian herbs. Bietjie roosmaryn.